Fokus. 'n Klein 5-letter woordjie wat lynreg van toepassing is op 'n hele nuwe geslag nisBOERE. Boere wat toegespits is op meer ongewone gewasse en produkte. Vanaf blomme en sampioene tot vis en truffels. Vanaf 'n beskeie begin op 'n klein lappie grond tot groot sukses. Vir daai stem in jou binneste wat altyd wil weet hoe. nisBOERE. Dink groot. Wat is vandag se lied? Om 'n bietjie te gaan kyk na nisBOERE wat alles te doen het met die sintuie. Wat doen jy vandag? Ek gaan Kaap toe. Ag nee, lekker vis. Nou Lucky fish. En Franshoek Ons haat jou. is daar so 'n plaasie aan die linkerkant van die pad hoor ek. En hy boer met olywe. Olywe behoort maklik te wees om mee te boer want olyf is mos 'n geharde boom. Maar wat dink jy is ekonomies volhoubaar? Maar dan moet jy seker 'n redelike stuk grond hê om dit te kan doen. Jo. En Chris, wat doen jy vandag? Nee, ek is geheimsinnig oor my besoekie vandag. Dit is nie regverdig nie. Ek gaan besoek 'n boer. Die produk is eetbaar wat uit Japan kom. Karate. Nee. Rys ja. Vir my wat my belangrik is, ek wil gaan kyk hoe ekonomies dit is en hoe hulle die produk dan nou verder vat nadat hulle dit geproduseer het en hoe gewild dit is. Nou jy gaan 'n bietjie later met daai manne van Laventel Agrochem gesels en uitvind hoe besluit jy op 'n stukkie grond om groente op te verbou, nê? En die deel nou hiervan is om uit te vind op so 'n stukkie grond hoeveel mense gevoed kan word. Ek bedoel? Rankie, wat doen ek vandag? Jy gaan seker Jy sal seker iets van die vroue ding. Spate, jy is amper reg. Ja, Nee. dit is so goed soos na Spate te gaan. Ja. Ek besoek 'n nisBOERE wat werk met Laventel. Soos in lavender. Soos in alles waarmee ons vroue bad. Die kersse wat ons gebruik. Die Laventel koekies wat ons bak, shortbread. Laventel koekies. Ek bak shortbread. Nee, man. Ek bak shortbread koekies. Sy se voorsoet bring. Ek sal daai proef. Ja. Hoekom dink jy ek so kalm? Laventel maak jou ongelooflik kalm. Okay, so wat verwag jy om te kry? Gaan dit soos in finale produkte wees? Gaan dit landerye wees? Is dit klein en dink jy mense kan lewe maak daai? Weet jy, dit is wat ek gaan uitvind. Ek weet ek het Laventel in my tuin en ek gebruik dit om mee te bak, soos ek sê te bad. Maar ek gaan uitvind hoe winsgewend en ekonomies volhoubaar dit is. So, tata. Bye-bye. Bon voyage. Onthou die koekies wat jy moet bak. Lavender SA is Martyn en Ida Giessel se laventelplaas net buite Pretoria. 8 jaar terug en met net 1 blom het hierdie boerdery begin en is vandag letterlik en figuurlik besig om te floreer. Hulle verskaf tot en met 5000 plante per maand reg oor die land en op die grond groei hulle laventel wat in hulle eie unieke bossies verbind en verkoop word. Maar kom ons begin by die begin, waar Martyn my wys hoe om die steggies te plant. Breek 'n stukkie af van 'n plant. Okay. Daar's vir jou enetjie. Hier is my enetjie. Ek sit 'n puntjie af bo. Breek hierdie blaadjies in die helfte. So. En krap hom net 'n bietjie so met jou vinger. So. Ja. Druk hom in die hormoonpoeier. Dan druk jy hom in die grond. Kry, en dan van hier af gaan hulle na die groot tonnels toe. Okay, dankie Lavender. Want jy lavender. Die begin daarvan. Die begin daarvan. Van die stiggies af kom hulle hiernatoe, dan word hulle nou hier geplant. Dis 'n mooi potplante. In die potplantjies. Ons doen dit ook in sakkies. En dan van hier groei so 10.000 plante elke 6 maande. Genade. Ja, per tonnel en dan so 6 tonnels, so 120.000 plante 'n jaar wat ons kweek. So, hierdie is nou die skadu nethuis. Yes. Hierso as hulle nou daar uit die tonnels uitkom, sit ons hulle hier in dat hulle net so 'n bietjie harder word. Dat hulle reg is vir die tuine waar die mense dit gaan. So, wat het mense nodig om so 'n boerdery te begin? Man, 'n klein bietjie passie en so bossie blomme. Dis vir jou. Ag, baie dankie. Ja. Ek het so 5 plantjies gesteel by my buurvrou en het in my tuin geplant. En terwyl ek nou karre verkoop het, het ek nie geld gehad om vir my vrou blomme te gee vir haar verjaarsdag nie. Toe maak ek vir haar een van die. En sy sê toe vir my is baie mooi. En net so om die draai van waar ek gewerk het, was haar bloemis geweest. En toe het ek vir haar ook eene gemaak. En toe sê sy vir my, dis baie mooi. En ek moet die volgende dag moet ek vir haar 10 bring.
toe bring ek vir haar 10. En toe ek die middag daar kom, toe is dit uitverkoop. Toe sê sy nou, die volgende dag soek sy 20. En toe het ek nou nie meer plant blommetjies in my tuin oor nie. Toe ry ek huis toe en ek sien daai tannie het lavender in haar tuin en ek stop en ek vra of ek haar blommetjies kan pluk. Toe sê sy nee, is geen probleem, dit is reg. En ek maak toe 20 daai aand vir die bloemes. En toe ek die volgende dag gee ek dit vir haar en toe ek die middag daar aankom, toe is dit weer alles uitverkoop. En toe skryf ek vir my baas 'n brief, toe sê ek kan nie meer vir jou werk nie, sorry. Ek dink ek moet by jou vrou gaan aanklop om te leer hoe om dit te maak. Goed. Ida, ek voel soos 'n bruid. Martyn het vir my vertel dat dit is waar alles begin het. Dis reg. Met jou verjaardag. Ja. Wys my hoe maak mens dit? Dit is baie maklik. Ons gebruik die French lavender vir dit. Dis 'n posie nie. Dis 'n posie. En wat jy basies doen is jy sit al die koppe se boonste puntjies bymekaar. Hierdie is die Franse een. Ek sien jy het hierso, hierdie is, moenie vir my sê nie, die Spaanse een. Ja. Dis die Spaans. En hierdie is die Margaret Roberts. Dis waarmee ek shortbread maak. Ja, die Margaret Roberts word gebruik in kosse, drankies, jy kan tee maak. Jy kan lavender lemonade maak wat bietjie Sprite by kry en 2 druppeltjies essensiële olies by dit meng. Dan die badsout is baie goed om ten minste 2-3 keer 'n week in badsout met laventel olie in te bad. Hy het ook 'n antiseptiese faktor, so dis antisepties, dis kalmerend. Ek het gegaan vir die natural look. Natural look. Kan jy vir my afknip? Hierdie was nou vir my vreeslik lekker. Baie pret en dit ruik so lekker. Hulle sê kosmos is genadeblomme, want hulle vat nie baie moeite nie. Ek doop die laventel as die blom van liefde, want met die bietjie liefde wat jy insit, kry jy sommer baie terug. Simonia, hoe gaan dit en waar is jy nou? Hi Henrich, baie goed dankie hier op die pragtige laventelplaas. Mooi blommetjies, hoor. Vertel my 'n bietjie meer. Weet jy, dit is vir my 'n baie, dit lyk vir my heel eenvoudig. Ek is mal oor laventel, het laventel in my tuin, maar dit lyk vir my baie winsgewend. Okay, dis mooi. Ek sien uit om my koekies by jou te kry. Moenie vergeet nie, né? Beloftes maak skuld. Ek dink nie dit ruik daar by jou so lekker soos dit by my ruik nie, maar geniet dit. Praat later. Goodbye. Net hierna gaan Chris gewys word hoe om 'n stukkie grond te kies om 'n groentetuin op te maak. En ek sien julle in die Kaap. Saam met my hier op die proefplaas van Laventel Agrochem is Philip Venter, die bemarkingsbestuurder van die plantvoedingsbeen. Philip, vertel vir my, waarna moet ek kyk as ek graag my eie groentetuin wil begin? Chris, enige gewas wat verbou word, of dit nou 'n aartappel is, 'n tamatie of 'n mielieplant, benodig sondig, water, 'n groei medium, in hierdie geval die grond, sowel as 'n volledige reeks voedingsstowwe. As ek dan nou bedding sou kies, sal ek eerstens te werk gaan, ek sal definitief 'n area kies waar daar volsonnig is. Ja. Alright. Ek sal ook seker maak dat daar nie oorskarwing is in my bedding van jou struike en jou bome en goed is nie. En oriënteer jou bedding noord-suid om die optimale benutting van jou son te kry. En wat ook belangrik is, jou bedding moet verkieslik naby water wees. Want jou gewas gaan deur die loop van die seisoen heel wat water benodig. En dit sal goed wees dat jy dan nou die water naby het, want dit gaan aanvanklik min wees, maar die waterbehoefte gaan meer word. En in die grond, dit is belangrik dat ons ten minste 30 cm diep gronde het. Hoe bepaal jy om te sien of jou grond diep genoeg is? In ons volgende episode gaan ons 'n landboukundige kry om vir ons 'n profielgat te grawe en verduidelik hoe werk 'n profielgat. Ja. Jou profielgat gee vir jou 'n aanduiding van hoe diep jou gronde is, hoe goed hy gedreineer is en of daar enige verdigtingslaag is. En wat staan jy te doen wanneer jou grond te vlak is? Chris, as jou gronde te vlak is, kan jy gronde aangrensend tot jou bedding gebruik en dit in jou bedding inbring om vir jou volume te skep. En indien jy naby 'n kwekery of so is, kan jy gaan en jy kan potting soil kry om jou grondvolume aan te vul. Belangrik terwyl ons op die grond is dit nodig om te kyk na die voedingssamenstelling van jou gronde. Ons gaan 'n grondindeling trek
Die grondontleding gaan vir ons sê of daar tekorte is, of ons voor die tyd met regstellings maak en ook wat die program van die res van die seisoen moet wees. Philip, baie dankie. Was lekker geweest. En nou is dit tyd om te gaan kyk wat Andrieg in die Kaap doen. Ek's by 'n plaasie hier 3 km buitekant Franshoek op die R45 aan die linkerkant, Goodings Grove. Hulle sê dis die Weskaap, dit kon net sowel die Mediterrane gewees het, dis net 'n bietjie mooier, nê. Nee. Kom ons gaan ontmoet vir meneer Malcolm Gooding en vind uit wat doen hy hierso. Ek was baie verras om te hoor dat Malcolm Gooding in Franshoek bly en hy het hierdie interessante onderneming aan die gang. Hoe kom jy nie in Johannesburg? Jy is mos 'n stemkunstenaar en besig met jy maak ons lewe uit jou stem uit. Wat gaan hier so aan? Well, I'm very fortunate. I have this small olive farm and I'm able to do voice work, believe it or not. I have a little studio here. Good. And I do recordings, and through the wonders of the internet and new technology, modern technology, I can continue doing this sort of work. Hoe het jy hier geëindig? I drove around the Cape and I discovered Franschhoek. I said, I've got to come here. So that's 95. Shortly thereafter, I bought a small piece of land, a tiny farm. Maar jy was niks hier nie? Niks, glad nie. Nie 'n huis nie? Niks, nie eers een boom nie. So I went off to a nursery in Piketberg or Porterville. I loaded up my bakkie and I planted the first olive. Nou wat maak jy met hierdie olywe? We produce olive oil and we produce table olives and we sell them through the guest house. And I just want to show you something. We've got an olive here that is ready to be pressed for olive oil. Just going to press it to give you an idea. Just watch, you see? Wow. And everything comes out. You can see it's incredibly fatty, it's incredibly oily. I should say oily rather than fatty. And this is a high percentage of oil. Now when it goes into the press, they press everything. Absolutely everything. The pit as well. Everything. The skin, the pit, and that ends up as a pumice on the side, and then the oil ends up on one side. You have this wonderful extra virgin olive oil. Kom, is dit eet? Definitely not. It's bitter, bitter, bitter. Jo. Okay. But let me show you some olives that can be eaten. What I want to show you is we've got some olives in buckets and they're at the moment being processed. Dankie, kan ek hulle Most definitely, you'll see now. This one here is a nice ripe color. Ja. They were all placed in these containers at the same time. They've been in for a few months. This is a salt water. Kleur want hulle is net ander. They're random pickings. You'll notice this is a greener one and this is a darker one. Okay. The interesting thing is, if you want to get them really dark, just before bottling them, because these are obviously not ready for consumption yet, just before bottling, we'll leave it in the sun for 24 hours. And that will turn that color, and that will go slightly darker. Dit is hoe die idee is van hoe 'n Kaapenaar sal lewe in 'n olyfboord. Wat doen julle dan elke dag hier by Goodings Grove? The olives ripen, I would say probably between late February through to March, April, May. The last olives are around about mid-May. Yeah. Okay. So it's the classic herfst state, you know, and the olives are either processed like this, where we have an arrangement with our staff that they do all the processing, or we take the olives through for oil. Vir olie. Ja. As iemand anders nou daar buite sit en hy sê, maar ek wil vir my 'n paar olyfbome plant en ek wil 'n besigheid hiervan maak. If you have sufficient quantities and you're able to produce regularly, then it is sustainable. You can enjoy a reasonably good lifestyle from your production, but you won't have surpluses. Wat is vir jou die lekkerste ding omtrent olyfboerdery hierso in Franshoek Vallei? I must say there's something very exciting about olive harvest, the olive season, and just seeing that fruit coming to, or seeing the tree coming to full fruition. And as we saw, the different stages of coloration of the particular berries as they go from that
Wheaten green through to the deep color, the deep purple. That's in itself so pleasing to see a tree abundantly packed with fruit. That's the most satisfying aspect. Dit is 'n wonderlike leefstyl wat jy vir jou hier geskep het. Soos ek sê, ek verwag jou eintlik in Johannesburg, maar hierdie is baie beter, hoor. I must say I'm enjoying the Cape. It's wonderful. Thanks for having us. It was very nice. My pleasure. Thank you so much. And let's drink to it. Absolutely. Good health. 2 olives. 2 olives. Yes meneer, wat maak jy daar in die Kaap? Harde lewe hierdie. Werk hard hier in die Kaap. Verlang na Johannesburg. Kan nie wag om terug te kom nie. Wel, ek kan dit sien, jy staan nogal by 'n kaggel ook nogal. Dit is amper lekker daar. Olywe is lekker. Olyfolie is baie gesond. En dit is deel van 'n leefstyl wat 'n ou kies. Dit is tog lonend, maar ek dink daar's iets van 'n bietjie meer 'n holistiese benadering tot die lewe wat saam met olywe gaan. Ek sal jou vertel as ek terugkom. Okay, bye. Net hierna gaan wys ek julle 'n bietjie meer oor my oosterse geheim. Ek kuier vandag by Callie en Naomi Grobler, hier buite op hulle plot naby Cullinan. Hier agter my boer hulle met knoffel. Maar dis nie die rede hoekom ek hier is nie. Dis in die groeikamers hier langs aan. Ek moet sê ek is nogal verbaas en ek hou van jou naam, die paddastoelboer. Ja, die paddastoelboer naam is vir my mushroom farming en mushrooms of paddastoele het ek raak geloop in China toevallig terwyl ek daar was op 'n troue en 'n toer. En die naam shiitake. Waarvanaf kom dit en wat beteken dit? Shiitake is Japaneese oorsprong. Shi beteken boom en take beteken dan mushroom, so dis 'n boom mushroom of 'n sampioene as jy nou korrek Afrikaans wil wees vir paddastoel. Ja, kom wys my wat hier binne aangaan. Ek is baie opgewonde. Kom ek wys jou. Callie, wat se stompe is dit hierdie jong? Jong, hierdie stompe is wat ek invoer van China af. Dis waar my Chinese my help. Dis saamgeperste hout, eikehout hoofsaaklik wat dan saam met 'n groeimiddel saamgepers is. Dit gaan na sterilisasie oond toe waar gesteriliseer word, na 'n laboratorium toe, spore word daar ingesit. Dan gaan dit na inkubasiekamer toe 30 dae. Dit groei al die wortelstelsel of mycelium soos hulle dit noem. Ja? En dan word hy nou vir my gestuur. So hulle stuur dit vir jou in 'n container. Dan Ja. teen watter temperatuur? -3 grade wat hy dan nou hier aankom. En hy is dan dormant. Dan vat ek hom, ek sit hom in die water. Die water en die verandering in temperatuur aktiveer hom en hy begin groei. Nou, gooi jy hierdie weg as jy nou klaar is? Nee. Wat maak jy hiermee? Nee, ons kan nie. Op elke oes kry ons maar 360 gram. Ons wil 750 gram van hom oes. So, hy gaan nou na 'n ander kamer toe wat ons nou die groeiproses dan nou weer verder vat om hom weer in produksie te sit. Kom ek gaan wys vir jou. Dankie. Hierdie proses is nou die inkubasieproses. Die stompe het nou hard gewerk. Hulle het daai kant nou geproduseer. Hulle kom na hierdie kant toe weer op 25 grade Celsius, humiditeit van 90. Kom hulle nou rus. Okay. Dan groei die mycelium van die sampioene nou hierso en hy rus nou soos ek sê vir 21 na 30 dae toe. Waarna ons hom dan nou vat. Ons druk hom vol gate. Gaan sit hom in die water en daai skok laat hom nou weer wakker skrik en dan plaas ons hom in die groeikamer nou weer. Ja. En dan begin hy nou weer vir ons sampioene produseer. En dit doen ons nou dan die tweede keer en die derde keer. Daarna raak ons dan van die stompie ontslae. Maar lyk omtrent soos 'n harde koolstomp, jy weet. Jy kan amper vuur maak. Ja, jy kan maar omtrent met hom vuur maak as hout, maar ek wil nie jy moet nie. In terme van verpakking vat ons dan nou maar die sampioen. Ons sny sy steeltjie af en sny hom af dat hy so plus minus 10 mm is, nie veel langer as dit nie. Nou, wat ek graag by jou wil hoor is nou, hier is nou sekere van die champignoentjies wat byvoorbeeld 'n brandplekkie op het of hy het 'n seerplekkie op. Wat maak jy nou basies met hierdie die ander wat jy dan nou verpak? Hy word dan nou opgesny.
En hy word dan op droograke geplaas. Hoe lank word hy droog gemaak? Wel, tot hy natuurlik 100% droog is. Dit is sondroogproses, so dit vat maar 3 tot 5 dae. En dan word dit nou verpak as gedroogde sampioen. Hulle beweer hy het 'n baie lekkerder smaak as die vars sampioen. Nou die laaste ding. Ek het nou al baie ander sampioene geëet, maar hierdie een het ek nog geëet nie. En ek wil hom gaan proe. Voor ek ry, wil ek dan proe, smaak die goed. Ja, kom ons gaan praat met die vrou. Ek is doodseker sy sal vir jou kan gee. Sy is versot op dit. Kom ons gaan proe. Wow, nou oomie, dit ruik lekker. So moet 'n kombuis ruik. Shiitake mushrooms. Ek het nou kombuis toe gekom om van hierdie geurende sampioene te proe. Laat ek Gryp vir jou proef my daar 'n bietjie bakkie. en dan vertel jy vir my sommer wat jy uit 'n huisvrou oogpunt. Wat kan jy vir die mense daar buite vertel oor hierdie spesifieke sampioen? Weet jy, jy sal nou proe dat hulle regtig baie ferm is. Hulle smelt nie weg in jou mond soos wat die ander mushrooms doen nie. So hulle kook ook nie weg soos wat ander mushrooms wegkook nie. En dan omdat hulle so ferm is en ek dink hulle organiese manier van kweek, word hulle nie so sleg ruikend vrot en slijmerig in jou yskas met sulke vlekke op soos wat van die ander mushrooms word nie. So dis regtig waar 'n baie gesonde, lekker mushroom hier. Dis verskriklik geurig. En dan kan ek ook vir jou sê hulle vries heerlik. Jy kan hulle vries, jy haal hom uit. Hy word nie so pap en mushy nie. En as hy so 'n bietjie ontdooi is, dan sny jy hom soos wat jy hom wil hê en jy gebruik hom op enige manier. Jy kan hom braai, jy kan hom in kos sit en soppe en whatever. Dis heerlik. Baie dankie vir die ete. Nee, wag, iets ander ook. Okay, nee. As jy op aftree staan, maar jy wil nie net sit nie, lyk dit vir my 'n paddestoel maak 'n lekker stoel. Dit lyk soos Laventel. Dit ruik soos Laventel. Dan is dit Laventel. Dit is Laventel. Nee, jy ruik lekker, hoor. Ruik ek lekker. Dis 'n oulike plekkie. Vertel ons wat jy daar beleef het. Julle, dit is 'n plaas met laventels so ver as wat jy kan sien. Het jy die koekies daar gekoop? Nee, dit het ek gebak. Ek het dit vir jou vertel. Ja. Man onderhoud, selfonderhoudend, baie winsgewend. Wow. Wat jy beleef? 'n Lieflike olyfboord. Kyk, is 'n baie mooi omgewing waar Malcolm Gooding sy Goodings Grove het. Maar dit onderhou homself. Ek dink die olyfboord en die olyfbesigheid, hy sê dit self is deel van die res van sy leefstyl, jy weet. Hierdie sampioen se naam is shiitake. Nou shi beteken boom en take beteken sampioen. Dis mooi, né? Nou kan ek Dit was nie rys nie. Nou kan ek ook Japanees praat. Vandat hulle die goeters in hierdie stompie saamgeperste saagsels sit tot wat dit produseer is 7 dae. En dit is baie intensief, maar as hy eers begin dra het, pluk jy elke dag 7 dae lank. Wow. En dit is, maar proe dit. Ja, dit is die vleis is net asof dit vir my meer geuriger is. Kan ek dit vir myself doen? Ja, jy kan as jy 'n garage het. Ja. So ons het 3 besighede gesien wat al 3 volhoubaar is. Ja. Met 'n lieflike leefstyl is. Dankie dat julle saam met ons gekuier het by die eerste episode van nisBOERE. Sien julle weer. Wow, so julle is die grootste alpaka boere in Suid-Afrika. Dis reg en ook eintlik in hele Afrika. Dit is die oorspronklike Adam en Eva inderdaad, ja. Hierdie is die twee waarmee ons begin het. Waarvoor word die perdjies alles gebruik? Hierdie perde spring aan die hand, dryf karretjies, gidsperde vir die blindes ook. Maar hy word net soveel ouer, so sy werksjare is soveel meer as 'n hond se.